Goeiemôre julle en baie welkom by ons erediens. Ek hoop dat goed gaan met jou, dat die lewe vir jou glimlag en dat jy rede het om met vreugde te lewe. Vanmôre dink ons oor God se vaderskap en ons kry so klomp prentjies uit Deuteronomium 32 oor wat hierdie vaderskap vir ons beteken. So as jy eers die video wil stop en die teks wil gaan lees, gaan doen dit gerus. En ek gaan so deur die loop van die preek vir jou die tekste wys waaroor ons gaan dink. So, kom ons begin deur roting te gebruik en dit klink soos volg. God ons Vader, U is skepper van alles wat leef. U het ons na U beeld geskep. U het ons herskep na die beeld van U Seun. U laat ons weer beantwoord aan ons skepingsdoel om U te verheerlik. God ons Vader, skenk ons U genade en troue liefde elke dag, sodat ons U nuwe wêreld kan help realiseer en so aan ons skepingsdoel beantwoord. Amen. So geliefdes, ek groet julle in naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die Here vind vreugde in jou lewe. Die Here gee vir jou sy genade wat geen einde het nie. Sy liefde wat tot in ewigheid strek. So kom ons kyk na hierdie prentjies oor God se vaderskap. Ons leef in moeilike tye. In moeilike tye probeer ons God verstaan. Want as God verstaan, kan ons onsself verstaan, ons kan die lewe verstaan, ons kan die toekoms verstaan. So daarom kom ons kyk na beelde oor God se vaderskap vanuit Deuteronomium 32. Ons begin eers met die woorde van Tom Wolfe. Hy skryf in The Story of a Novel die volgende. Ek dink dis 'n lekker aansluitingspunt vir ons. The deepest search in life, it seemed to me, the thing that in one way or another was central to all living, was man's search to find a father. Not merely the father of his flesh, not merely the lost father of his youth, but the image of a strength and wisdom external to his need, superior to his hunger, to which the belief and power of his own life could be united. So met dit in gedagte kom ons dink oor vaderskap. Vaderskap is 'n baie bekende begrip vir ons. Ons ken God as die Vader. Daarmee bedoel ons, hy gee vir ons lewe, hou die lewe in stand, hy is lief vir ons, hy sorg vir ons, hy gee vir ons 'n toekoms. En met hierdie beeld sê ons eintlik, God het baie funksies in ons lewe as 'n Vader. Maar vandag dink ons aan, daar is tog iets meer waarna ons kan dink. En ek vind dit in hierdie woorde, an image of a strength and wisdom external to his need, superior to his hunger, to which the belief and power of his own life could be united. Gaan oor ietsie meer, waar ons konnekteer wat ons bring met die essensie van ons lewe. So gebruik weer jou verbeelding en dink jouself in hierdie prentjies in, wat ons teks vir ons bring. Eerste prentjie, jy is pasgebore babietjie. En jou oorsprong is duidelik. Daar staan in vers 6, God is ons Vader, ons Skepper, die een wat ons gemaak het en in die lewe gebring het. Dit wil sê, God is die bron van ons lewe, hy is die Skepper. En jy moet dink daaraan dat God 'n intensie het met jou lewe. Jy leef nie sommer net, jy is nie produk van 'n biologiese proses nie, waar jou pa en jou ma betrokke was, of jy is nie dalk sommer net 'n glipsie nie. Jy lewe, want God wou jou bestaan gehad het, gewil het, daarom lewe jy, hy gee vir jou hierdie lewe. En daarom is hy die bron van jou lewe, daarom gebruik ons die term Vader om iets daarvan uit te dink. Hy gee lewe, hy gee liefde, hy gee identiteit vir jou, hy gee naam vir jou, hy gee toekoms vir jou. En ons moet nie hierdie beeld van God se vaderskap verwar met dit wat ons dikwels in die wêreld beleef en sien van paas wat sukkel om so gesond pa te wees. Kom sê daar wanneer jy God wil in baie intieme verhouding met jou lewe, daarom wil hy jou lewe, daarom gee hy vir jou lewe. En dis waarin jy vashou. Anker jouself in hierdie wete, God gee vir my lewe, hy is my Vader, hy vaar verantwoordelikheid vir my, hy sal vir my sorg. Tweede prentjie is nog 'n moeilike prentjie. Dink jouself aan jouself as iemand wat in die woestyn lê. So wat is in die woestyn aan die gebeur? Dis warm. Jy soek koelte, jy soek beskerming, jy soek water, jy soek kos, jy soek mense. In die woestyn is daar nie infrastruktuur nie, daar is nie paaie nie, daar is nie winkels nie, daar is nie eetplekke nie. Daar is nie handige diere soos koeie of hoenders wat vir jou kos kan gee nie, daar is
verskriklike diere. Diere soos hyenas en jakkalse. So die woestyn is eintlik 'n beeld van 'n onbewoonbare wêreld, van 'n plek waar lewe nie net moeilik is nie, maar selfs onmoontlik is. En soms beleef ons die lewe so, ek is in 'n woestyn. My lewe is 'n woestyn. Die lewe is 'n woestyn. Ek is kwesbaar, ek is broos. Kan my lewe verloor, soms vir ons so. En met hierdie prentjie kom sê God vir ons die volgende, ons lees dit in vers 10. Hy het sy volk in die woestyn gevind, in 'n onbewoonbare land waar woestyndiere skree. Dit sê in 'n moeilike omstandigheid, in 'n omstandigheid waar lewe bedreig word, daar soek God jou op. Daar kom gee hy vir jou lewe en beskerm my lewe. En dis waar ons kan vashou. God soek ons, God gee vir ons lewe, juis vir alle omstandighede waar lewe nie altyd maklik is nie. Daar prentjie is dat jy aan jouself moet dink as iets wat baie sensitief is, soos jou oog. Oog is baie sensitief orgaan in jou liggaam. En jou liggaam reageer op hierdie sensitiwiteit. Dit is spontaan en onwillekeurig en outomaties daarop gerig om die oog te beskerm, dat dit nie kan seer kry nie. Daarom het ons 'n oogrefleks wat ook outomaties is, onwillekeurig is. Jy kan dit nie keer nie, want hierdie pupil, die appel van jou oog, moet beskerm word en versorg word. Dis 'n natuurlike ding, dis hoe God oor ons voel. Kom ons lees daarvan, vers 10 weer. God omhels en vertroetel en versorg sy mense soos die appel van sy oog. Dit sê jy spesiaal, dit sê God kan homself nie keer om spontaan, outomaties, vir jou om te gee, vir jou sorg. So hou jy dan vas. God beskerm jou en versorg jou, hy doen dit spontaan, omdat jy vir hom baie kosbaar is. Die vierde beeldjie is, beeld is die van 'n arendjie wat uit die nes uitgeskop word. Dink jouself in hierdie situasie en jy is klein arendjie, jy is in hierdie gemaksone. Jy is op 'n plek waar jy veilig is, waar daar kos is, waar daar geborgenheid is, waar daar ouers is wat vir jou sorg. En dan skielik word jy die nes uitgeskop. En dit is 'n skrikwekkende scenario, want jy is hierdie simbool van jou gemaksone, jou ouers, skop jou uit die nes uit. Nou val jy grond toe, jy tuimel grond toe, jy is in vry val, jy weet dis die einde. Maar voor jy doodval, kom jou pa of jou ma weer onder jou ingevlieg, tel jy op die vlerkop, draai terug na die nes toe, terug na jou gemaksone toe. En dan word hierdie proses herhaal. So wat sê hierdie beeld van ons? Wel, vers 11 en 12 sê dat dit is hoe God met ons werk. Soos 'n arend wat sy kleintjie uit die nes uitskop, oor hulle fladder, hulle vang op sy vlerke wat hy oop sprei, soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so het die Here net hy alleen sy volk gelei. So dink aan jou lewe. Miskien kom jy in 'n scenario waar dit vir jou voel maar dis die einde. Kan nie verder nie, is in vryval. Dan kom God en hy tree toe en hy tel jou op en hy red jou en hy draai terug na 'n veilige ruimte waar jy weer kan lewe. Saam met dit beteken hierdie beeld God leer ons om te vlieg. Hy gee vir ons letterlik vlerke. Hy is 'n mentor, die een wat ons leer om te lewe dat ons vry kan wees, dat ons selfstandig kan wees. En dis waar ons kan vashou. God gee soveel om vir ons lewe dat hy ons leer lewe, dat ons vlerke kry en kan vlieg en selfstandig kan wees en ons lewe sinvol kan wees. Dit bring ons by die vyfde prentjie. Op 'n snik hete dag staan jy in die reën. Dink bietjie aan die effek van reën op so 'n dag. Dit is verfrissend, dit bring koelte, dit bring nuwe lewe, dit bring groei, dit bring vrug. Dis wat water doen. So is God se onderrig, sê vers 2. My onderrig kom na julle toe soos reënwater, my woorde verkoop julle soos dou, soos sagte reën op die grasie, soos reënbuie op die graan. Waarmee assosieer ons dikwels onderrig? Wel, die prediker sê dis 'n vermoeiing van die vlees. Maak ons moeg, dit oorskry ons inneem kapasiteit by geleentheid. Maar God se onderrig is nie so nie. Dit verkoop, dit verfris, dit gee lewe, dit bring vrug. Dit laat ons floreer. En dis waarna ons moet vashou. God heg soveel waarde in ons lewe dat hy ons mentor is, ons afrigter is. Vir ons leer lewe dat daar groei en oorvloed en vrug in ons lewe kan wees. Laaste prentjie van God se vaderskap is dat God 'n rots is. Dit sê vers 4. God is die rots, sy werk is volmaak. Alles wat hy doen is regverdig. Hy is die getroue God, sonder onreg. Hy is regverdig.
en betroubaar. Die rots is 'n simbool van stabiliteit. As jy op 'n rots staan, is jy sterk, jy stewig, daar's stabiliteit. Maar as jy op 'n rots staan, sê jy maar op 'n berg, dan het jy ook uitsig, jy het perspektief. En dis wat God met ons lewe doen. Hy is die rots, hy gee vir ons stewigheid, vastigheid, stabiliteit, sekuriteit, 'n veilige ruimte, omdat ons by hom geborg is. Maar saam met God kan ons ook uitsig op die lewe. Ons sien ver in die lewe, ons kan in die toekoms sien. God gee vir ons perspektief, laat ons verstaan hoe steek die lewe met mekaar in verband. Hoe is daar balans in die lewe? God gee stabiliteit en hy gee perspektief. As ons hierdie twee goed het, dan kan ons die toekoms in lewe. Dan sien ons vir onsself 'n toekoms. So vriende, in ongemaklike tye dink ons oor God. Dat ons onsself verstaan en lewe verstaan en die toekoms verstaan. So wat sê hierdie prentjies oor God se vaderskap? Dit sê hy is die bron van jou lewe, die skepper, een wat vir jou lewe gee, die een wat jou kom opsoek wanneer jy in moeilike omstandighede is, vir jou lewe gee dat jy kan aanhou met lewe. Dit sê God is ons bron van sekuriteit en van geborgenheid. Spontaan, onwillekeurig sorg hy vir ons as die appel van sy oog. En hy is die rots, die een waarop ons staan, wat vir ons hierdie stabiliteit in die lewe gee. En dan is God ons leermeester, ons mentor. Sy onderrig verkoop ons, dis verfrissing, dit gee lewe, dit gee groei, dit gee oorvloed. En hy onderrig ons om so te kan lewe. En dan is hy soos die arendouer wat ons leer om te lewe, dat ons kan vlerke en die toekoms kan ingaan. So, kom ons dink nou weer aan die woorde wat ons hier aan die begin gebruik het. The deepest search in life, it seemed to me, the thing that in one way or another was central to all living, was man's search to find a father. Not merely the father of his flesh, not merely the lost father of his youth, but the image of a strength and wisdom external to his need and superior to his hunger, to which the belief and power of his own life could be united. So mag dit jou ervaring wees. God is jou Vader, hy is die sentrum van jou lewe. Kom ons bid saam. Onse Here, dankie dat ons U ken as ons Vader. Ons leef al jare lank met hierdie idee, hierdie konsep van U dat ons Vader is. Ons weet dit beteken U gee vir ons lewe, U het ons lief, U sorg vir ons, U aanvaar verantwoordelikheid tot in ewigheid. Ons eer U daarvoor. Vanmôre is my gebed Here eenvoudig, dat U vir almal wat dit so nodig het, 'n Vader sal wees. Dat elkeen sal weet hulle lewe is kosbaar omdat U waarde daaraan heg. Dat elkeen van ons sal weet dat ons by U stabiliteit en geborgenheid vind. Dat ons 'n veilige ruimte het en die storms van die lewe kan trotseer. En meer as dit, ook kan uitstyg bo kan dit. Dankie dat U ons leer om te lewe. Dankie dat ons 'n hele Bybel het wat ons leer om te lewe. Dat ons lewe heel en gesond kan wees. Dat ons kan vlieg, dat ons die toekoms kan inleef, dat ons kan floreer. Kom en wees vir elkeen van ons se Vader. Ons eer U daarvoor. Amen. Kom ek lees vir julle belydenis met 'n paar motiewe uit Jesaja 63 en 64. Here, U doen alles in genade, in U groot liefde. U liefde en ontferming brand sterk. In liefde en ontferming het U ons opgetel en nog altyd gedra. U is ons Vader, van altyd af is U naam ons Vader. U het die hemel oopgeskeur en na ons toe gekom, ter wille van ons en tot ons voordeel. Ons is klei, U vorm ons. Ons is almal die werk van U hande, vorm ons al meer na U beeld, sodat ons van U groot dade kan vertel en die wêreld beter kan maak, omdat ons U verteenwoordig. Mag dit ook ons belydenis wees wat bevestig word deur ons leefstyl. Ons gaan nou 'n lied luister, die ons Vader gebed, en dan kan ek vir julle die seën van die Here gee.
Toesegging, ontvang dit en gaan lewe daaruit. Die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Net so een of twee afkondigings. Weereens baie dankie vir elkeen se dankoffers wat julle getrou gee. Dit stel ons in staat om gemeente te wees, om gesond te wees. Ook aanpak aan ons wereld te maak. Dankie ook vir allemaal wat levensmiddelen bring vir mense in nood. Die nood word al groter, al meer mense vra vir ondersteuning, so baie dankie dat jy daarmee help. Ons het nou vrijdag al een lekker geleentheid gehad om kos te voorsien. Dankie vir allemaal wat daarop ingeskakel het, kom werk het, kom dien het. En dankie vir elke van julle wat bestellings geplaas het. Ons gaan eerstdaags weer dink oor die opmaak van ons eredienste op een sondag in die kerkgebou. Ons sal sodra ons een besluit het, dat vir julle deurgee. Tot dan, mag die lewe vir jou glimlag.